Hartlike goeiemôre. Ek is Marius, die pastoor van die AGS Silly Beach, waar ons ons bes te doen om soveel as moontlik mense te bereik op die suidkus, deur hulle te bereik, te leer, toe te rus en uit te stuur. En ons wil jou nou nooi om 'n diens by te woon wat opgeneem is, en ons wil bid dat die Here deur hierdie diens jou sal seën en vir jou iets groots en wonderliks sal doen. Kom saam met ons en kom luister wat het die Here vir ons gesê in een van ons dienste. Mag die Here jou baie ryklik seën. Amen. Is jy reg? Moet ek die vraag anders stel, is jy gereed? Die boodskap gaan binnekort daar verskyn. Ons is besig om te praat oor ek verklaar. Is besig om te sê, ons moet reg praat en ons moet ons verklaring reg kry. Want die woord van die Here het ons gelees daar in Psalm 19 vers 14. David bid hierdie woorde, hy sê, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u. Aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable. Beteken dat God sy goedkeuring kan gee op die goed wat ek praat. En ek dink as ons partykeer moet gaan, as ons net daai vermoë het om net eers voordat ek dit uitspreek, eers te kan kyk, gaan dit wat ek nou sê God behaag of nie, dan het ons al baie minder moeilikheid gehad. Amen. Manne, vrouwe, hoeveel argumente sou nie gebeur het, as ek en jy eers gedouble check het nie? Ons het ook gesê, dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat het graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Die Engels het gesê, words can kill and words give life. They are either poison or fruit. You choose. Jou keuse. The good news say what you say can either preserve life or destroy it. So you must accept the consequences of your words. Ek en jy is vanmôre dalk wat ek en jy oor onsself gespreek het of toegelaat het dat ander mense oor ons spreek en ek en jy het dit geglo. Hoe dom kan ons wees om ander mense se negatiewe spraak oor ons te glo? Terwyl God vir ons 'n woord gegee het en dat ons eerder sy woord sal glo as wat ons glo wat 'n mens oor ons spreek. Amen. Vanmôre wil ek vir jou sê, daar's 'n tyd om met God te praat en dit het ons reeds gesê, daar's 'n tyd om met God te praat. En dan is daar 'n tyd om met jou omstandighede te praat. As jou pad aftraande loop, dan sê jy vir jou pad boontoe. Amen. En ons het gesê dat jy praat met die berge in jou lewe, as daar 'n berg is voor jou, dan sê jy vir hom, move. Beweeg. En sodoende is daar 'n tyd om te praat, maar ek wil vanmôre voortgaan om vir jou te sê, jou woorde verklap wie jy is. Jou woorde verklap wie jy is. Your word or the words that you speak give testimony to who you are. En hoor gou wat sê die woord van die Here daar in Matteus 15 vers 11. Hy sê dis nie wat in die mond ingaan wat die mens onrein maak nie. Dis is wat uit sy mond uitgaan wat die mens onrein maak. Ek het nou nie hier nie, maar Spreuke sê vir my verskriklike mooi ding. Hy sê as jy jou mond hou, sal jy as wys gereken word. Hy sê selfs 'n dwaas. Hy sê as 'n dwaas sy mond hou, sal hy as wys gereken word. Niemand weet wie jy is, totdat jy jou mond oopmaak nie. So ek en jy kan slim voorkom, maar die oomblik as ons verkeerd praat, gaan ander mense weet, hy is toe nou nie so slim as wat ek gedink het nie. Kyk gou gou. Kom ek draai dit om. Baie mense het jou dalk al voor die voorkop gekyk en gedink,
You don't look so good. Maar totdat jy jou mond oopgemaak het. En dan kom mense achter, maar daar is dieper dinge binnen in jou as wat hulle net op aangesig gesien het. There's more to you than what they saw. So beteken, ons moet nooit, die Engels sê, don't judge a book by its cover. So moet nie laat mense verbaas wees oor jou dwaasheid nie. Laat mense liever verbaas wees oor die wysheid en die insig en die hoop en die geloof en dit wat binnen in jou is. Iemand het eendag gesê, iemand wat skinner, sê meer van homself as wat hy van iemand anders sê. Amen. Hoeveel ouens het al by jou kom skinner en dan dadelijk wonder jy, as hy oor daai ou kan skinner, dan kan hy oor my ook skinner, so ek gaan hom nie weer vertrou nie. Amen. So somebody that gossips says more about himself than what he's saying about the other person. So as iemand by jou sê, het jy gehoor, dan sê jy, ek wil nie. Want dadelijk gaan ek slechter ding van jou, as jy nou by my kom skinner. Amen. Kyk gegooi, jou woorde moet getuig dat jy hoop het. Dit wat jy spreek, moet vir ander mense kan weet, en hulle moet kan weet uit jou woorde, uit jy is een man en een vrou van hoop, jy is een man en vrou van geloof, jy is een man en vrou van liefde. Amen. Nou wil ek vanmorgen vir jou sê, be careful of confusing speech. Pas op vir verwarrende spraak. Pastoor, wat is verwarrende spraak? Kom ek verduidelik vir jou. Jesus geef ons daar Mattheüs 12, geef ons een indikatie. Hy sê, julle moet ook die boom goed maak en sy vrugte goed. Of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg. Want aan die vrugte word die boom geken. Ander geslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn. En die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart slegte dinge voorskyn. So die oomblik wanneer jy dink jy is 'n goeie mens, maar uit jou hart kom slegte dinge, die vrugte is slegte vrugte, dan is nie net jy confused nie, maar die ander mense wat jou hoor ook. Die verwarring kom in, mense verwag van ons, dat ons goeie mense sal wees, wat uit die goeie skatkamer van ons hart, goeie dinge tevoorskyn bring, en die oomblik wanneer dit nie gebeur nie, is hulle verward. Kom, ek gaan gauw vir jou sê, die kerk loop leeg, as gevolg van verwarrende spraak. People hear one thing, but they see something different, and they say, I don't want to be part of it. Ander mense is bang om in te kom in die kerk in, omdat die kerk verwarrende spraak het. Julle sê julle is christene, maar ek sien nie die hoop nie, ek sien nie die geloof nie, ek sien nie die liefde nie, en hulle is verward. Kyk gou hier. Hy sê, the good person out of the good treasure brings forth good and the opposite as well. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Amen. Nou, verwarrende spraak is wanneer ek twee verskillende dinge praat. Wanneer ek tussen die Christen is, dan praat ek Christengoeders. Maar wanneer ek tussen die wereld is, dan praat ek wereldsgoeders. En partykeer raak ek so verward, dat ek hier by die Christene begin om wereldsgoed te praat. Want ek is verward. Wie is ek nou eindelijk? En skielik wil die Christene nie iets met my te doen het, want hulle sien te veel van die wereld. En die wereld sou ons wil iets met my te doen het, want een oomblik is jy wereld, en die volgende oomblik is jy Christen. Of jy is verward, of ons is verward, maar make a choice. Wie is ek nou? En as ek en jy Christen is, praat ons Christen, leef ons Christen, ons is Christen. Amen. Nou,
Dis ook wanneer ek een ding praat en een ander ding leef. Of ek is verward, of die mensen wat my sien is verward. Want ek sal glorie halleluja op een zondagmorgen. Maar in die week kom daar tale. Ek het nou nie ons kerk nie, ek praat nou van die ander kerke. Kijk gauw hier. Kijk gauw hier. Matteus 12. Kan ek jou net pikkie terugvat? Jou net pikkie terugvat. Is ons daar? Hy sê die goeie mens, praat goeie dinge. Nou kyk gou wat sê Jakobus 3. Volg gou na Jakobus 3 toe. Jakobus 3 vers 10 tot 11 sê, uit diezelfde mond, kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. Hy gee een voorbeeld, hy sê, fontein laat toch nie diezelfde oog vars en bitter water opborrel nie. Verwarrende spraak. Een oomblik is jy, halleluja, prijs die Here, vol geloof, vol hoop, maar die volgende oomblik, en mense wonder, is jy verward, of is ons nou verward, maar hoe kan die selle ou een oomblik, en dis is wat baie keer, ach man, ek weet as ons een aanraking by God gekry, die oomblik wanneer jy in die kerk was, en jy is weer vol hoop, dan gaan jy hier uit, en jy gaan met een loflied, en jy sing halleluja, prijs die Here. Nee, maar die oomblik wanneer ek in die wereld kom, en hier by woensdagse kant, dan het daar nou al een paar goed gedruk, dan begin hier hun en ontstaan. Maar dit is weer eens, die waarde van selgroep, die waarde van een gebedsgroep, die waarde van saam met mense is, wat saam met my kan bid, dat die oomblik wanneer ek voel, hier kom hun en dan krijg ek weer een rede om te lofprys, zodat ek nie verward is in my spraak nie. Ek is een Christen, maar ek is kinder. Verwarrende spraak. Ek is een Christen, maar ek het nie hoop nie. Ek is een Christen, maar ek het nie geloof nie. En ek is een Christen, maar ek het nie liefde nie. Dan beteken dit verwarrende spraak. Jy moet kan besef, jou woorde beïnvloed nie net jou leven nie. Jou verkeerde woorde beïnvloed ander ouense leven. Jou verklarings het een groter invloed op ander mense, selfs meer as op jouself, soos ek vanmorgen, en ons het hierdie week, het ons 7 dae van verklarings gemaakt, ek verklaar wat Godse woord sê, ek verklaar vanmorgen, dat ek is meer as een oorwinnaar, dier Jesus Christus, wat vir my die kracht gee, ek verklaar, dat geen versoeking het my aangegryp, behalwe een menselike versoeking nie, maar saam met elke versoeking, gee die Here vir my die uitkomst, ek verklaar, nou as ek hierdie verklarings maak, dan beteken dit die ou wat my moet hoor, moet daardoor gebles word, en hy moet kan begin glo soos wat ek glo, en begin praat soos wat ek praat, ek is nie verward nie, en hy is nie verward nie, ons weet wat ons praat Godse woord. Amen. Nou, iets wat vir ons moet versigtig wees, is ydele woorde. Kyk gou die volgende een. Ydele woorde. Die Engels is careless speech. Ek wil amper dit noem sorgelose spraak. Ek is nie versigtig genoeg met die woorde wat uit my mond uitgaan nie. Kyk gou gou. Matteus 12 vers 36 en 37. Hy sê, maar ek sê vir julle dat van elke ydele woord wat die mens praat, daarvan moet hy rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit julle woorde sal julle geregverdig word en uit julle woorde sal julle veroordeel word. Ek dink as meer mense hierdie skrif geken het, het hulle baie minder gepraat. Minder gepraat, dalk meer hulle ore gebruik en meer geluister. Maar ydele spraak, ydele woorde, kan vir jou moeilikheid beteken, of dit kan vir jou seën beteken. Hy sê in die Engels, I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless word. Dat ek nie sorg geneem het, met wat het ek nou gesê nie.
Hoeveel kinders is afgebreek deur ouers wat nie sorg gedra het met wat hulle gesê het nie? Hoeveel onderwysers het oor kinders lelike goed gepraat? Jy sal tot niks kom nie. Jy is useless. Sorgelose spraak. Ek was nie versigtig genoeg nie. Ek het nie woorde gespreek wat hulle bou en stig en bemoedig nie. Ek het vir hulle woorde gegee wat hulle afbreek en vandag glo hulle dit en hulle kan nie kom tot waar God hulle wil hê nie as gevolg van sorgelose spraak. Kyk gou hier. Salomo sê hier, hy sê wie sy woorde inhou, besit kennis. Hy wat kalm van gees is, is 'n man van verstand. Wat is plain Engels of plain Afrikaans? As jy slim is, sal jy shut up. As jy slim is, sal jy stil bly. Nou sê Joyce Meyer sê ding, sy sê, you don't have to give way to careless speech or complaining. You don't have to. You don't have to let your feelings get in the way of what God wants to do in your life. Partykeer is jy jou eie grootste vyand. Jy het nie eens die duivel nodig nie, jy het nie ander mense nodig nie. Jy sal sommer vir jouself sê, nobody loves me, everybody hates me, I'm gonna eat some worms. Wat is dit? Sorgelose spraak. Jy besef nie wat jy sê nie. Daarom moet ek en jy gaan let op wat ons sê, dat ons nie sorgeloos sal wees met wat ek vir jou sê nie. Ek sal 'n ding sê en ek sal nie let op wat ek sê nie en daai woord sal seermaak. Net Sondag aand. Oujaarsdag aand, net nadat ons gepreek het. Maandagoggend net na 12. Toe sê hierdie pastoor 'n ding. En die oomblik toe ek het sê, toe wens ek kon my tong afbyt. Want ek kon sien wat het doen aan my vrou. Nou wil allemaal weet wat het die pastoor gesê. Ek kom halfpad in 'n gesprek in en iemand sê vir my, pastoor, is julle dan oud? Ek sê nee. Sy sê, jou vrou sê dan julle is moeg, is julle dan oud? En ek sê nee, ek is met 'n ou vrou getroud. Dis 'n grappie. Weet jy dat daar is 'n skrifgedeelte in Spreuke wat sê, dat hy wat sê, ek speel somaar, skiet vuurige pile af. Ek moes my vrou om verskoning vra. Dis nie wat ek bedoel het nie. Ek het die helfte van die gesprek probeer opsom en careless speech. Moes dit regmaak. Sy like my nou weer. My vrou het eendag vir my SMS gestuur, net nadat ons begin uitgaan, of was ons reeds getroud. Was reeds getroud en ons het iewers, het ons weer so nie lekker gepraat met mekaar, een van die min kere. En terwyl ek so ry, kom die message deur en die message sê, ek is baie lief vir jou, maar op hierdie oomblik like ek jou niks. Hoeveel van u sê, ek het sulke momente gehad? Ek is lief vir hom en ek is lief vir haar, maar op haar oomblik het ek haar niks gelyk. Sorgelose spraak. Careless speech. Die tweede ding is, vuil woorde. Vuil woorde. Efesiërs 4 vers 29 sê, laat geen vuil woord uit jou mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat het hoor. Hy sê in Engels, let no corrupting talk
come from out of your mouths. Nou, as jy gaan kyk na die woord, vuil woorde, dan vertaal ons het gewoonlik met vloekwoorde. Die nieuwe vertaling sê, vuil taal moet daar nooit uit julle mond uitgaan nie. Praat net wat goed is en opbouwend is en volgens die eis van omstandighede. Nou, ons sien gewoonlik vuil taal as vloek, weerlige woorde. Gebruik nou jou gedagtes. As ek weerlig sê, vuil taal, moet daar nooit uit jou mond uitgaan nie. Praat net wat goed en opbouwend is. Die Merriam-Webster sê, define, and it defines corrupt to be, to change from good to bad in morals. Beteken dat wat uit my mond uitgaan, die hoorder sal verander van goed na slecht. Ek gaan een voorbeeld noem. Die sissies kom by mekaar. En sissiese man het so pas iets gedoen waarvan sy nie hou nie. En sissie kom sê vir ander sissie, weet julle, my man. Wat het ek so pas gedoen? I corrupted her mind regarding him. Maie mense sal het selfs in counseling doen, om in counseling nie die probleem op te los nie. Ek wil my man fix en ek wil my vrou fix. And I corrupt the people's minds with my feelings. En is die oomblik wanneer ek ander mense corrupt, wat die oomblik wanneer ek hulle dan die vuil woorde spreek, eindelijk woorde wat hulle dan verander van goed na sleg. Ek weet van een vrou wat een dag vir die ander vrou moes sê, hoorie, ek wil nie weer hê, jy moet met ons oor jou man praat nie. Want jy is besig om ons siening aangaande om te verander. Want nou wat sê die woord van die Here? Die woord van die Here sê, wees vriendelik teenoor alle mense. Nou is jy gewoonlik vriendelik teenoor daai boetie en daai sissie, maar die oomblik toe daai persoon met jou praat, en jy kry 'n ander siening van daai boetie of sissie, wat gebeur? Skielik is jy nie meer so vriendelik nie. En skielik, omdat ek weet wat ek weet, vermy ek my boetie en my sissie. Hoekom? Want ek het 'n ander siening nou oor hom. I've been corrupted. Mense praat van die kerk. 'n Paartjie sit by die eettafel, Hulle is op soek na 'n kerk. Hulle soek 'n plek waar hulle kan aanbid. En hulle hoor die mense by die ander tafel praat oor die kerk en die pastoor en hoe ongelukkig hulle is in daai kerk. En hulle besluit, na daai kerk toe sal ons nie gaan nie. Wat het gebeur? They were corrupted. Nou het hulle vuil denke waar hulle gedink het goed. Mense ry op, hulle sien hierdie sign, hulle sien die AGS van Suid-Afrika, hulle het nog altyd 'n goeie dinke gehad oor die AGS van Suid-Afrika, maar die oomblik wanneer hulle nou besluit, hulle na die AGS van Suid-Afrika, Shelly Beach toe kom, is daar iemand wat sê, nee, daai is 'n klomp hypocrit, en daai pastoor is so, en sy vrou is so. Nou ek gaan julle gou vra, sê saam met my, ons gemeente is die mooiste gemeente, ons het die beste pastoor. Ons het die mooiste pastoorsvrou. Herhaal dit nou 'n paar keer vir jouself. Totdat jy dit glo en totdat jy dit kan praat, so that nobody will be corrupted. When they want to come to a church, they will come to this church. Amen. Gee die Here 'n bietjie lof. Die Amplified sê, let no foul or polluting language, nor evil word, nor unwholesome or worthless talk come from out of your mouth. Ons het reeds gepraat oor vuil woorde, beteken polluting. Dan ek deur my taal gebruik, dat ek ander mense sal asblikke maak van hulle ore.
Ek en jy moet versigtig wees. Ander mense se oor is nie asblikke nie. Moenie jy heeltyd gaan hinne oor goed waaroor jy ongelukkig is nie. Sorteer dit uit of bid daaroor, maar jy praat nie met ander mense. Don't corrupt them. Moenie jy hulle pollute nie. Moenie jy asblikke maak van hulle ore oor goed waaroor jy ongelukkig is nie. Amen. Kyk gou, tweede een. Hy sê evil words, kwaai woorde. Kyk gou daar. Kwaai woorde. Hy sê, as hy die woorde sê, hy sê, let no foul or polluting or evil words. Nee, no evil words. Dat ek en jy vanmorgen sal sê, maar ek gaan nie toelaat, dat ek kwaad sal spreek nie. Hy sê in 1 Korintiërs 5 vers 11, hy sê, maar nou skryf ek aan julle, nie om te gaan met iemand wat al staan hy as 'n broeder bekend, 'n oordeerder is, of 'n gierigaard, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadspreker, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand moet jy nie jouself saam gaan eet nie. So. Ek kan verstaan 'n oordeerder. Ek kan verstaan 'n afgodedienaar. Ek kan verstaan 'n gierigaard. Ek kan verstaan al die ander goed. Maar dan besef ek nie, maar dis net so met 'n kwaadspreker. As ek kwaad praat, as ek ander mense sleg praat, as ek ander die instansie of die kerkraad of ander goed sleg praat, is ek net so skuldig. Nee? Hy sê dat ek nie sal sleg praat nie. Kyk gou die volgende een. Dat ek en jy nie slegte woorde sal sê nie. Die Engels praat van unwholesome, dis wat die Amplified sê, unwholesome. Unwholesome means rotten, useless or unprofitable. Ons het reeds gesê daar, hy sê in Matteus 7 vers 17, hy sê, so dra elke goeie boom groeie vrugte, maar die slegte boom dra slegte vrugte. Dis die woord wat daar gebruik word, is die selfde woord vir die sleg is unwholesome. Dis vrot, dis useless, dit baat niemand niks nie. Jesus sê daar in Matteus 13, 47, hy sê, verder is die koninkryk van die hemele soos 'n net wat in die see gegooi word en van elke soort by mekaar bring en as dit vol geword het, trek hulle dit uit die strand uit en gaan sit en maak die goeies in bakke by mekaar en die slegtes gooi hulle weg. Selfe woord. Waarna verwys dit? Hy sê die koninkryk van die hemele is soos visse wat ingebring word, die goeie visse word gehou en in die bak by mekaar gebring, en die slegte word weggegooi. Beteken die kerk is veronderstel om die goeies te wees. Amen. Nou hoe kan 'n goeie lidmaat en 'n goeie Christen en 'n goeie kind van die Here slegte dinge voortbring? Gooi dit weg. Dat jy nie weggegooi word nie, gooi dit weg. Amen. Skus, die kamera, hulle neem nou op hier vir mense wat het graag sal wil sien. Luister gou. Die woord unwholesome beteken eintlik die afwesigheid van shalom. Unwholesome. Nie noodwendig onheilig nie, maar dit is dit ook. Maar unwholesome beteken dis nie heel nie, dis stikkend. Wat gebeur is, ek praat oor hoe stikkend dinge is. En dit baat niemand niks oor hoe stikkend dinge is nie. Dit maak saak hoe jy die antwoord spreek, nie die probleem nie. Jy moet shalom spreek, jy moet vrede spreek, jy moet heelheid spreek, jy moet genesing spreek, jy moet dit spreek wat positief is, wat by mekaar bring, wat die rede is hoekom Jesus gesterf het. Amen. Beteken as ek en jy unwholesome speech het, as ek en jy vrot dinge praat, is die shalom van God nie daar nie. Ek en jy moet shalom spreek. Jy moet, ek gaan nou kom by dit. Die laaste een is, hy praat van worthless talk, waardelose spraak. Nou sê 2 Timoteus 2 vers 16, hy sê hierdie woorde, hy sê maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid.
The Amplified Bible says, but avoid all empty, vain, useless, idle talk, for it will lead people into more ungodliness. En die nieuwe vertaling sê, maar die onheilige sinloze praatjes moet jy vermy, want, want die wat het versprei sal nog verder in goddeloosheid verval. Nou kyk gewoon naar de andere vertalings. Hy sê, die BBE sê, wrong and foolish talk. Die Christian Evangelistic Version sê, worthless and useless talk. It only leads people farther away from God. Nou kom ek en jy sê, wil ek en jy door dit wat ons praat, mensen nader naar God te bring, nader naar die koninkryk te bring, of wil ons hulle verder wegvat? Daarom sê ek en jy vanmorgen, Heere, verander my spraak. Change my speech. And whatever I speak must benefit people. Ons kom nou daarby. Good news sê, keep away from profane and foolish discussions for only which only drives people farther away from God. Hoe moet ons dan praat? Hy sê, laat geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net een woord wat goed is en tot die nodige stichting, zodat het genade kan gee aan die wat het hoor. So wat sê, ek en jy moet goeie woorde praat. Kijk gewoon die volgende een. Ek en jy moet goeie woorde praat. Stam gerou langs jou, sê vir hom, watch my nou. Watch my nou. Ek gaan van hierdie oomblik af net goeie woorde praat. Kijk gewoon. Hy sê een goeie woord. Hy sê dat 2 Timoteus 2 vers 16. Hy sê, en mag onze Heer Jezus Christus self, en onze God en Vader wat ons lief gehad het, en een eeuwige troos en goeie hoop en genade gegeet. Hy sê vers 17, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. God geef jou die kracht, zodat jy recht kan praat. God geef jou kracht, zodat jy net goeie woorde en goeie werke kan doen. Die oomblik wanneer jy voel, ek kan nie dit doen nie, dan moet jy gaan bid vir krag. Dankie Here dat jy vir my krag gee, sodat ek, hoekom, want God het ons nie een gees gegee van vreesachtigheid nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. So ek kan die krag hê, ek kan die selfbeheersing hê, en ek kan liefde hê. Kyk gegooi. Hy sê in Engels, comfort and encourage your hearts and strengthen them in every good work and words. Hy sê in die Christian Evangelistic, that you will encourage you and help you always to do and say the right thing. Dat ons sal sê, Here, help my dat ek net die rechte ding sal sê. Hy sê in die andere vertaling, die Message Bible, he says that he will put a fresh heart in you and invigorate your work, enliven your speech. Enliven your speech. Wat beteken, daar is lewe in jou spraak. As jy praat, praat jy lewe. Nou kom hy by die volgende een, hy sê stichtende woorde. Nie net goeie woorde nie, hy sê stichtende woorde. Hy sê in 1 Korintiërs 14 vers 3, hy sê, maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stichting en troos en bemoediging. Selfs in ons profetieë moet daar nie woorde wees wat afbreek en afkraak en die kerk laat voel hulle is verloor nie. Dit moet woorde wees wat stig en bou en bemoedig en mense oplig, sodat hulle krachtig vir God kan wees. Amen, kyk gegooi. Hy sê, hoe staak jy saam? Wanneer jylle saamkom, dan het elkeen van jylle een psalm of een lering, of een taal, of een openbaring, of een uitleg, laat alles tot stichting geskiet. Dis waarom daar nooit by een selgroep oor enige iemand of enige issues gepraat moet word nie. Ek moet net bly by die woord, en wanneer ek gepraat het oor die woord, moet ons uit mekaar het gaan, want as ek daar weggaan, is ek gestig en gebou en bemoedig. Mense moet nie onstig en afgebreek, en soos donder weer voel, as hulle daar weggaan nie. Amen. Gestig, gebou en bemoedig, as ek by jou kom, moet ek een lied in my hart hê. Nie hinne. Amen. Geen hinne. Kyk gegooi. Volgende een. Hy sê in Romeine 15 vers 2, hy sê, want elkeen van ons moet die naaste behaag, met die oog op wat goed is, en tot stichting. So wat ek ook al doen, doen ek om jou te stig
en ek doen hom in goed. Die laaste een is genadewoorde. Genadewoorde. Efesiërs 4 vers 29. Hy sê so dat dit genade kan gee aan die wat het hoor. Wat is genade? Onverdiende guns van God. Hy sê vers 30, en bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie julle beseel is tot die dag van die verlossing nie. Alle bitterheid en woede en toren en geskreeuw en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik, vol ontferming teenoor mekaar, en vergeef mekaar soos God in Christus julle vergewe het. Everything else must go. Everything that remains is friendliness. To be kind to one another, to be tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Omdat hy die prys betaal het. En ek weet, ek staan voor hom. En as het nie vir genade was nie, kan ek nie vanmorgen omdraai en sê, ek is so 'n goeie boetjie nie. Ek moet net kan sê, dit was genade, dit was die shalom van God, en die vrede van God, en die liefde van God, wat my gekry het. So wat doen ek? Ek gaan nou na die volgende persoon toe, en ek gee nou vir hulle, dit wat ek ontvang het. Shalom. Genade. Laat het genade wees aan die wat het hoor. Manne en vrouwe, praat met mekaar genade. Spreek met mekaar genade. Laat daar meer genade in die huis wees. Boetie en sissie, kom ons gee genade vir mekaar. En weet jy wat, as ek en jy verkeerd praat, dan het ek nie genade vir my broer en sister se ore nie. Ek maak hulle seer, as ek nie genade het nie. So wat uit my mond uitkom, moet spreek van genade. Amen. Kan ek en jy vanmorgen een verklaring maak? Ek wil afsluit. Ek weet as mense wat moet gaan kos kry. Luister gou vir my. Verklaar saam met my. Staan gou saam met my allemaal. Staan gou allemaal saam met my. En ek wil hê allemaal sê hardop saam met my die volgende woorde. Julle spring vir my net na die Afrikaanse stoep hierdie stadium. Sê ek verklaar. Ek verklaar, Godse droom vir my lewe is besig om in vervulling te kom. Dit sal nie gestop word deur mense teleurstellings of teespoed nie. God het 'n oplossing vir elke probleem wat ek ooit in die gesig sal staar. Die regte mense en die regte deurbrake is in die toekoms. Ek sal my eindbestemming vervul. Amen. Gee die Here lofoffer. Amen. Gaan weer naar die volgende een toe. Volgende Afrikaanse een. Ek verklaar, dit is nie te laat om alles wat God in my hart geplaas het te bereik nie. Ek het nie my geleentheid gemis nie. Godse genade en guns is oor my toekoms. Hy is besig om my voor te berei en hy is op die punt om 'n spesiale genade vry te laat om my te help, om die droom te bewerkstellig. Dit is my tyd, dit is my oomblik. Ek ontvang dit vandag en almal sê, amen, gee die Here nog 'n lofoffer. Verklaar saam met my. Volgende een. Kyk gou daar. Waar is hy nou? I declare it's not too late. Nie volgende een. Geen het weer vir my. Ek verklaar. Sê weer saam met my. Ek verklaar Efesiërs 3 vers 20 oor my lewe. God sal baie doen ver bo alles wat ek vra of dink. Omdat ek hom eer, sal sy seëninge my jaag en my inhaal. Ek sal op die regte plek, op die regte tyd. Mense gaan uit hulle pad, goed wees vir my. Ek is omring deur Godse guns. En almal sê, amen. Ja, loof die Here. Nou wil ek vir jou sê, die res van die verklarings is daar vir hierdie week. Elke oggend verklaar jy saam met my. Jy kry dit op WhatsApp, jy kry dit in die boekie. Die van u wat nie so boekie gekry het nie, kyk net daar by die kerkkantoor dat jy seker maak jy die verklaringsboekie. As jy dit nie gekry het nie, dan stuur ek dit vir jou op WhatsApp of ek stuur dit vir jou op e-pos. Maar jy sorg dat jy saam met ons verklaar en ons allemaal verklaar wat sê God se woord oor ons lewe en oor ons gemeente en ons let op hoe ons praat elke oomblik van die dag. Amen. Loof die Here, gee die Here nog so lekker lofoffer. Amen. Loof die Here. U kan die sitplekke neem, baie, baie, baie dankie.
Geliefde, ek glo dat die diens wat jy na geluister het, het iets wonderliks vir jou beteken en dat die Heere vir jou iets groots en wonderliks gesê het en dan daar waar jy is gedoen het. Maar as jy nog nie jou hart en lewe vir die Heere gegee het nie, die woord van die Heere sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons al die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Johannes 1 vers 12 sê ook, allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. So as jy nog nie Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser nie, en jy het nog nie jou leven oorgegee om sy kind te word nie, wil jy dit nie nou doen nie? Wil jy nie saam met my hierdie gebed bid, en dan bid ons dat die Heere vandag jou siel red, en dat jy kan getuig, ek is 'n kind van die Heere. Kom ons bid saam. Vader, ek kom nou na u toe. Ek kom en ek kom bely, ek is 'n sondaar. En ek kom vra dat u my sal vergewe van elke sonde. Dankie vir u woord wat sê as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Here, ek kom nou na u toe en ek kom gee my hart vir u, want u woord sê almal wat hom aangeneem het aan hulle het u die mag gegee om kinders van God te word en ek kom vra u maak my u kind en ek neem u nou aan as my verlosser. En dankie Here dat u dit doen en dankie dat ek het nou ook kan doen en dat u naam net vereer kan word in ons en deur ons. Dankie Here dat ek kan weet u woord sê dit skryf ek aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, dat julle sy kinders is, julle wat glo in die naam van die Seun van God. En Here, ek bely nou dat ek glo, ek bely, u het my vergewe, en ek bely dat ek is nou 'n kind van die Here, in Jesus naam, amen. As jy hierdie gebed gebid het, dan bid ek dat die Here jou vandag net sal oortuig dat jy is sy kind en dat jy van hier af die Here sal vertrou dat hy deur sy woord vir jou sal wys dat jy jou moet laat doop en dat hy jou sal vul met sy Heilige Gees. Weet net op hierdie DVD of daar waar jy nou op die skerm dit sien, sal ons besonderhede verskyn sodat jy met ons kan kontak maak en mag die Here vir jou baie baie ryklik seën.